Vrede, familie. Ek groet julle almal in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Wat 'n wonderlike tyd het ek gehad. Ek het ongelukkig hierdie naweek kon ek nie video's oplei nie. Ek was so besig. Ek het ook my suster gaan begrawe in Upington. En so ek het 'n besige tyd gehad. Maar dit sê nie ek het opgehou om video's te maak nie. Maar wat ek wil onder u aandag bring, hierdie is die boodskap. Halleluja, vir ons Paasnaweek. Ons gaan Paasnaweek in Kimberley. Dit is nou Body of Christ. Pastor Jan en sy vrou Mama Ruthie Susan Greef. Hulle is die host in Kimberley. En hulle gaan 1000 sitplek tent in 13de land Homevale opsit. Ons begin die Woensdag aand tot die Sondag aand. En daar gaan die predikers gaan wees myself, Apostel Greef, Apostel Patrick Stoffels en Profeet Joyce de Water, die vrou van ons afgestorwe broer, Apostel de Water. Ons drie gaan die saak daar dryf. Daar's natuurlik baie ander, halleluja, dinge wat ook gaan gebeur, Saterdag die vroue en al hierdie klomp dinge, maar ek wil u nie detail gee nie. Kom en kom geniet u vir daardie 5 aande in die teenwoordigheid van die Here. Wat ek gewoonlik Paasnaweke doen, oor ek is 'n man wat vir 'n hele maand, dan gee ek onderrig om die mense te kenne te gee en te laat verstaan die erns van die geboorte van Jesus, sy lyding, halleluja, sy kruisiging, sy begrafnis en sy opstanding. En dit is waaroor hierdie hele saak gaan. Waarom het Jesus gebore? Hoekom het hy so gelei? Waarom is hy gekruisig? En waarom het hy opgestaan? En u word bewus gemaak in daardie periode wat ons so besig is, dat u kan bewus word en weet van die waarde waarin God u geskaap het. U is nie sommer net 'n mens. U is 'n mens wat Jesus Christus in Hebreërs hoofstuk 2 sê, ek bekommer my nie oor die nageslag van Abraham nie. Of ek bekommer my nie, verskoon tog, ek bekommer my nie oor die engele nie, maar ek bekommer my oor die nageslag van Abraham, hele mense. Dit is oor wie Jesus hom bekommer het toe hy op die aarde was. Daarom het hy 'n kruisdood gesterwe om u vry te koop, u te red en te verlos. En dit is waaroor dit alles gaan. Daar gaan ons die bad roer. Kom en kom help ons om hierdie bad te roer, en sodat u kan ontvang in die naam van Jesus. Ek wil dit weer eens sê, Apostel Greef, Apostel Patrick Stoffels en Profeet Joyce de Water. Ons gaan die saak daar roer. Pastor Jan Greef en Mama Ruthie Susan Greef, hulle is die host van hierdie geleentheid. En daar gaan ons almal kom. Bring u vriende, bring oor daardie 5 dae, bring almal wat belangstel. Oor weer wat ek sê is 1000 sitplek tent. Dis 'n groot saak, dis 'n groot saak. En kom net. En ek is nie hierdie soort manne wat sê bring die siekes, bring die blindes. Ek is nie daai soort manne nie. Kom jy net in die teenwoordigheid van die Here, en die Here gaan jou ontmoet in Jesus se wonderlike naam. Dit is April maand van die 15de tot die 21ste. Homevale, 13de straat. Kom, en die groot blou en wit tent is daar. En daar kan u vir u kom geniet in Jesus Christus. Baie, baie dankie dat u hierdie video ook gaan versprei. en die ander ook gaan vertel. Kom, laat ons optrek na die blou en wit tent toe, sodat ons Christus Jesus, wat vir ons gesterf het, daar kan ontmoet. So geniet die dag verder in Jesus naam. Amen.